Dag ouers, hier's van ons leerders, ons kinders wat hier by ons by Kemps Cricket Academy is. Net so vinnig weer net noem, ek wil weer sê dankie vir Staalboer. Staalboer wat een van die borge is hier by HTS John Vorster, hier waar ons nou afrig. Daar net so vinnig met julle gesels, vandag weer net so vinnig gedrill wat ek net vir julle wil wys. 'n Baie oulike ietsie wat jy ook met jou seun of met jou dogter by die huis kan doen. Dan is julle altyd natuurlik enige tyd welkom om my te kontak as daar enige vrae is. Ja, volg vir Kemps Cricket Academy. Ek gaan eenmaal 'n week gaan ek so 'n afrigtingsvideo plaas. En ja, hier is die tweede in my reeks en julle is welkom. Kyk bietjie daarna. Ja, thanks. Ouers, ja, ons is nou hier in die nette. Ek gaan net so vinnig vandag so 'n bietjie gesels. Baie van ons sukkel. Ek het verlede week het ek nou vir die ouers gewys hoe ouetjie moet kan dryf met sy dominante hand, die boonste hand, dat die onderhand minder dominant moet wees. Goed, as ons nou natuurlik, ek het nou links gedemonstreer, as jy nou regs is, die linkerhand wat meer dominant moet wees bo die onderste hand. Dit het ons bietjie aan gewerk. Nou vandag wil ons maar net vir die ouetjies leer hoe om die kolf reguit deur die lyn te slaan. So ons het so 'n klein oefeningkie wat ek gaan doen. Een van my studente, en ons gaan net vir julle demonstreer 'n oulike oefening. As jy ook dit het, hierdie paaltjies by die huis het wat ons gaan gebruik, dan is jy enige tyd welkom om bietjie dit met jou kind te oefen by die huis. Ja, dankie. Ouers, papas, mamas, jy jou kind afrig. Hierdie is Alexander, een van my seentjies af van Valeria. Kom ons kyk 'n bietjie vir Alexander. Hy werk op die telling van 3 en is 1 en 2 en 3. Hy dryf pragtig deur. Mooi het die arm saamgewerk. Goed, skitterend, Alexander. Goed ouers, ja, baie dankie. Soos julle kan sien, eenvoudige plastiese paaltjies soos hierdie wat waardevol kan wees met 'n oefening wat jy vir jou kind kan leer. Ja, dit was my tweede een in die reeks. Hou ons weer dop. Volgende week gaan ons die derde enetjie vir julle ook uitplaas. Dit sal op Facebook wees, sal ook op my YouTube kanaal wees. Baie baie dankie. Goed gaan.